I have a day word. A word for those who don't know that you write prophetically at the end of the year, and you write a prophetic word. They say I must speak Afrikaans. Goeiemôre Suid-Afrika, ek's baie jammer. Kom ons probeer Afrikaans. Net as ek Chinese praat, dan moet julle weet, 'n korte pilletjie. Goed, waar is ek nou? Ek sit so ewe voor die Afrikaanse Bybel, daar sê. Wat was die laaste ding wat ek gesê het? Ek sê mos ook so, man. Dagwoorde. So aan die einde van die jaar. En dan skryf jy 'n woordjie soos 'n dagstukkie vir elke dag vooruit. Vir 365 dae en 365 versies of skrifte. En dan baie keer is jy verstom wanneer jy in daardie dag kom. Hoe iets net sin maak. En ek wil jou uitdag om dit te doen, daar is selfs een kursus van so 4 na 6 ure, om dit te doen. En die grootste vrug wat ons vanuit dit sien, is mense wat so vrymoedigheid kry, dat hulle God kan hoor. Beteken as die frustreer, dan is daar 20 dae, waar het nie noodwendig sin maak nie, maar die woord maak altyd sin, omdat die woord is. So dan sê ons, lees net daar die woord. Amen. Reageer op dit, maar beteken is het radikaal, wat God net iets wil hey, jy moet op focus vir daardie dag. Maar die woord vir vandag, wat ek in December geskryf het, is Lukas 18. Ek glo ons moet daarom kyk. En ek wil jou vraag dat jy op verskillende maniere, ek wil sê, die Heilige Gees, vir die Heilige Gees te sê, praat met my dit wat jy vandag vir my wil sê, vanuit die hoofstuk. Want my boet, my sis, kom ons sê, jy kry Lukas 18 5 keer in die jaar, maar die Heer het vir jou gee, elke keer kan daar iets absoluut, absoluut, absoluut niets wees, wat God vir jou wil sê, ne? Never mind 5, kom ons sê 100 keer. Met elke 100 keer wat jy een versie lees, kan daar iets vars, iets niet wees, want die rijkdom van die diepte van Godse grootheid en van wie hy is, is net onmeetbaar. Amen. So, vandag gee ek vir jou iets, een van die 100 kere, wat God met jou kan praat vanuit hierdie Lukas 18. Ons praat daar so van die gelykenis van die onregverdige regter, die gelykenis van die fariseer en die tollenaar, Jesus en die kinderkies, die ryk jong man, Jesus voorspel sy lyde, die blinde man van Jericho. En elkeen uniek op sy eie is daar wat ons kan staan hier so vir 10 sondag, vir 20 sondag en net praat met mekaar en net vat wat God wil vir ons oopmaak. Maar vandag wil ek het opsom deur 'n paar goed net gewoon saam te vat. So, ek wil dit noem jou statuur in die lewe. Jy gaan jou statuur in die lewe sien in elke liewe boek in elk geval. Dat God jou kan uitdag oor jou statuur in jou lewe. Hoe positioneer jy jouself? Hoe positioneer jy jouself in jou besigheid? Hoe positioneer jy jouself in jou verhoudinge? En hoe jy jou toekoms sien, oor hoe jy jou uitdaging sien? Hoe positioneer en waar sit jy jouself? Ek sit myself in moedeloosheid as ek daaraan dink. Ek sit myself in irritasie as ek aan die verhouding dink. Ek sit myself in frustrasie. Hallo. Of ek sit myself in Christus waar? Waar is Christus in my finansies? Waar is Christus in my drome? In my toekomsplanne? Soek hom, want hy is die deur. Hy is die weg. Jy het geen weg wat jy verstaan, geen strategie wat jy verstaan in jou finansies, as jy nie weet waar hy is in jou finansies nie. Want hy is die weg, hy is die strategie. Hy is die deur vir 'n deurbraak. Amen. Dan gaat ons. Eerste punt. Statuur in die wereld. Intimiderende mense. Ons praat van baie van jou statuur. En ek dink die uitdaging wat ek wil uitlig in hierdie hoofstuk is, baie van jou statuur word bepaal deur mense en dis jou keuse dat het bepaal word deur mense. Iemand wat vir jou gesê het, jy sal het nooit maak nie en jy besluit ek sit met hierdie vrees en ek moet alles probeer, want ek moet dit kan maak, maar iemand het vir jou gesê,
jou statuur sal eindelijk in vrees wees. Jy kan die mees grootste besigheidsman wees, met jou biljoen, maar jou statuur is in vrees. Want jy het een vrees dat daar nie genoeg gaan wees nie, en jy wil nie hê jou kinders moet suffer soos wat jy gesuffer het nie. Jy het al die story gehoor, nee. Maar jy het nie statuur, al het jy enorme sukses in jou besigheid. So weer eens, hoe positioneer jy jouself in elke situasie? Waarvan praat ons? Hoofstuk 18. Jesus vertel die gelykenis met die oog daarop dat die mens gedurig moet bid en nie moedeloos word nie. Daar is intimiderende mense wat in jou leven kan wees. Maar een permanente gebedslewe met geloof. Een permanente. Almal sê permanente. Dis permanent. Dis nie sporadies nie. Dis nie vanaand gaan ek bid nie. Dis een permanente deel van my leven. Dis gevestig. Wat beteken dit? Waar ek ook al kom, kan ek met God praat, kan ek God hoor, hy kan met my praat. Betek hier bid ek in tale, so wat ons al 1000 keer gesê het, as jy in jou kar rijd, bid in tale man, hoekom nie? Bid in tale, jy is op pad om iets te gaan doen, bid in tale. En as jy daar kom, dan is dit soos Biliam en die donkie, dan doen jy totaal iets anderste. Want dis net in tweeëntalige gebid het, jy het jy nie eens besef, dat toe jy daar kom, sê jy nie meer hierdie ding nie, maar jy sê iets anderste. Maar jy het nooit so daaraan gedink nie. Hoekom het jy nooit so daaraan gedink nie, weet jy? Toe jy in die kar was en jy 10 minuut in tale gebid, die woord sê, wanneer jy in tale bid is jou verstand was onvrugbaar. Hy sê vir jou verstand, sst. En vanuit jou gees praat jy onder leiding van die Heilige Gees. En toe jy jou mond opmaak, is jou gemoed gerig in daardie richting. Want wanneer jy in die taal bid, bid jou gees onder leiding van die Heilige Gees, maar hy bid in die perfecte, perfecte, perfecte wil van die Vader. Mag God jou help, mag God my help, dat ons dit ontwikkel, een permanente gebedslewe met geloof, dat jy permanent verstaan hoe met God te praat, en nie net vanuit behoefte, nie net vanuit, ek bid vir daar die persoon en ek, intercede, maar partykeer net soos wat ons sê, partykeer dat jy net met die Here gesels, want partykeer wil hy net met jou gesels, soos wat een pa net met een kind partykeer wil gesels, hallo? Dis die ding van fellowship, verhouding met God, verhouding met God, nie verhouding met die ATM nie, ja, mag die Here ons help, daarop, alright, gelykenis, dat die mens moet gedurig moet bid en nie moedeloos word nie. Almal sê gedurig. Nie moedeloos moet word nie. Daar was een regter in een stad wat God nie gevrees het. En geen mens, ons sien het nie. En daar was in daardie stad een weduwee. So dis niemand in aansien nie. Hiersoos hierdie regter, as hy geen mens ons sien nie, tenminste iemand wat die titel het, tenminste iemand wat gesien is, die laaste een op die lys sal iets wees soos een weduwee. En sy het gedurig na hom gekom en gesê, doen reg aan my teenoor my teenpartij. En die tyd het, en vir 'n lang tyd wou hy nie, en daarna het hy vir homself gesê, al vrees ek God ook nie en ek, ons sien geen mens nie, toch sal ek omdat hierdie weduwee my moeite gee, sal ek aan haar reg doen. So ek klink soos iemand wat moan, en wat hierdie ou sê, kan ek haar net van my rug afkry. Nou, dis nie hoe die Here is met ons nie. Maar hy gebruik die voorbeeld om te sê, sy was nie geïntimideer. Sy was nie geïntimideer, hierdie weer, hierdie weer. En die reputatie, en allemaal weet, hy ontsien geen mens. Maar toch het hierdie weer, hierdie weer, hierdie guts, hierdie desperaatheid, hierdie geloof, om net te sê, ek hou aan. Ek wil, die man kan iets aan my doen. Maar ek gaan aanhou, en ek gaan aanhou, en ek gaan aanhou, en ek gaan aanhou. So my boet, my sis daar buiten, maar excuse vir dit, maar dankie. Maar wat ek sê, betek hier as jy intimiderende mense daar buiten het, dan vanuit goeie maniere staan ek nader aan terug. Ek sê, jy moet nie knaand wees nie, jy moet nie ongeskik wees nie. Maar hou aan om vir iemand te bid, as jy sien, daar is geen verandering en daar gaan geen verandering wees nie.
daar is geen verandering en daar gaan seker geen verandering wees nie. Ja, julle ken die story en ek cut hom short, maar toe ek daar die tweede die huis wil koop in die universitas en hier is hy nee, hierdie ou moet by God uitkom en die ou aan die einde van die dag na 2 ure gee die ou sy hart vir die Here en letterlik die volgende dag toe sterf hy. En ons kom ons op by die begrafnis en die ene ou kom na my toe daar by die ingang kyk en sê jy my broer na die Here toe gelei. Ek sê die Here het dit georganiseer. Hy sê ons is 4 broers. 3 van ons is gered, maar die afgelope oor die 10 jaar oor die 10 jaar bid my ma vir hom vir Fred Schaap. Hy sê kom, sy ken nie die story nie. Maar hy tannie, sy ruk soos hy hou. Toe sê op die begrafnis hoor, haar kind het een dag voor sy dood sy hart vir die Here gegee. En sy 10 jaar gebid. Sy sê, my kind, weet jy wat het ek gebid? Ek sê, ek sal ons nie weet nie, tannie. Sy sê, ek het gebid, Here, red ons soos die misdadiger aan die kruis. Ek sê, my auntie, hy het dit precies so gedoen. Hy het precies so gedoen. Weet jy, en ek het gegaan daar so met geloof om my huis te koop. En die gebed wat in die gees gehang het van die tannie, het my gedwing in 'n agenda in. Gedwing in 'n agenda in. Hallo? Dis nie my agenda nie. Nou ek is nie die hoopelik die roekelose koning nie. Maar die koning was gedwing in 'n agenda in. Is ons met mekaar? So, jy hou aan bid en situasies word gedwing om te verander. Kom ons sê, ek sal bid. Situasies sal gedwing word om te verander. Want in die gees verander daar dinge wanneer jy bid, my broer, my sis. En al is het die grootste koning met die meest bombastiese situasie, wat al hierdie geslag het. Daar kom een dwang oor om, dat hy sê, ek kan nie meer anders te nie. Laat ek net hierdie vrou help. Permanente gebedslewe in geloof, so, of mense intimiderend is, of dit intimiderend is by die werk waar jy bly, waar jy bly in jou werk, ja, mag God jou help. Amen. Tweede een, net was die gelykenis van die onregverdige regter, gelykenis van die fariseer en die tollenaar. Julle ken hom, van die fariseer wat sê, oh, God, ek dank jy dat ek nie soos hierdie ander mense is nie, rovers, onregverdiges, egbrekers, en ook soos hierdie tollenaar. Tollenaar gaan staan en sê, o God, wees my sondaar genadig. Jou statuur in die kerk, my boet my sis, daar is ook godsdienstige mense, met hoogmoed, ongelukkig, nederige eerlike gebedslewe, met gebrokenheid is wat dit nodig is. Asseblief skryf hom neer, en hierdie goeikies is nie so dat jy dit weet nie, maar het so dat jy saam met die Heilige Geest vraag, Heilige Geest wys my, en wat die area is daar dalk hoogmoedigheid. Jy is dalk nie een hoogmoedige mens nie, glad nie, glad nie. Maar kyk nou hoe afhankelijk is jy van God, en dit sal vir jou sê, of daar een selffokus is. Een meer praktiese woord vir hoogmoed is selffokus. Selffokus. Ek kan in my seer sit, en dit, maar ek is so vol van my seer, en die focus op myself en my seer is hoogmoed. Hoogmoed is die focus op jouself. Hoogmoed is nie net hierdie attitude nie. Nee. Dis een focus, een oorfocus op jouself. Hoe jy dit sien, wat jy voel, wat jy nie voel nie. God moet ons vrymaak. Godsdienstige mense, staat hier in die kerk. Hierdie ou wat daar inkom, het vir seker maar so sekere kyk gehad vir hierdie tollenaar. Jy weet, as iemand inkom en hy het iets so'n ding in sy hart en hy sê, ach, dankie Here dat dit daarom toch nog nie soos die ou is nie. En die ander man sê, o God, wees my sondaar genadig. Jy is niks sonder Godse genade nie. Ek en jy is net as gevolg van Godse genade. Amen. Daarom kan ons roem in die kruis en in niks anders dit nie, behalwe roem in die kruis. Maar een nederige, eerlike gebedslewe. Die probleem met eerlik, is baie keer, dan is dit net,
dat mense net hulle hart deel met die Here. Ek wil net my hart share met God. Here, ek voel so oor dit en ek voel dit en ek voel dit. Dis reg. Dis meer 'n sielkundige gebed. Oké, okay, want God weet al hy goed, klaar. So jy hoef hom nie in te lig nie, hy weet het nog 1000 maal beter en hy kan het nog op 1000 maal beter manier sê wat in jou leven aangaan. Maar het is goed dat jy in die kese dit wat hier binnen is uithaal en dit daar neersit. Maar na die eerlijkheid moet waarheid wen, moet waarheid geëer word. Hallo, boe die eerlijkheid. Eerlijk, ek voel so en ek voel so en ek voel so. Maar ek gaan nie in dit bly nie. Ek spreek die waarheid oor dit en ek vraag dat u as die waarheid oor dit kom. U wat my moed gee, u wat my sterk maak, u wat my geloof gee, u wat my een liefde gee wat my sal dring, een vrede wat alle verstand te boven gaan, een blyskap wat my krag sal wees. En ek spreek die waarheid en ek eer die waarheid bo die feite. Maar die eerste plek is, ek moet in eerlikheid kom. Want anders instit ek met die leen en die leen opponeer die waarheid. Ne? Hallo? So eerlikheid, omdat ek my lewe waarlik voor God kan bring, is nodig met die klem op gebrokenheid. Met die klem op gebrokenheid. Hoe sê hulle, wanneer ek verstaan hoe om gebroken te wees, kan die vijand my nie breek nie. Die lewe, my broer, my sis, kan jou nie breek nie. Die vijand kan jou nie breek nie. Situasies kan jou nie breek nie, as jy bly in gebrokenheid. As jy bly in gebrokenheid by die kruis. Because the blood of Christ is against the enemy. The blood of Christ is against what the world can give you. Hy is beskerm deur die bloed, want as jy onder die bloed is, al wat die vijand kan sien is die oorwinning wat hom maak dat hy vir ewig sal brand. Hallo? Be covered by the victory of the cross. Die bloed van Jesus. Amen. Is ons met mekaar? Godsdienstige mense, maak seker dat jy nie een van hulle is nie, dat jy nie judge nie, dat jy daar nie, ja, maar daar ons by die kerk, hulle maak so, daar ons by die kerk, hulle maak so. Versigtig, van wat die posisie jy vanuit praat. Maar kom ons wees daar vir mekaar, omdat ons weet, ons het Godse genade nodig. Ons sit hier, want ons het Godse genade nodig. Amen. Jou staat hier in die kerk, nummer 3. Nog van wat praat ons? Jesus en die kinderkies. Staat hier in jou volwassen leven. Daar is volwassen is groot mense. Kom ons sê net eerst voor groot mense. Daar is baie groot mense wat nie volwassen is nie. En baie keer in onszelf het ons baie areas gesien wat ons net groot geword het, nie volwassen geword het nie. Ek weet nie of julle dit al beleef het nie. Maar die Heer ons moet help om nie net groot te word nie, maar volwassen te word. Nee. Oprechte kinderlike verwachting en geloof om in te gaan in wat? In die koninkryk. Want wat doen die volwassenes? Hulle bestraf die kinders, hulle sê, wow, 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 een kant toe. Wees stil. Julle moet stil wees. Hulle sê vir die kindertjies om stil te wees. Hallo, is ons met mekaar. Waar is dan die vers 15? En hulle het ook die klein kindertjies nou om toe gebring, so dat hulle kon om aanraak. En toe die disciples dit sien, het hulle hul bestraf. Jy en jouself kan, ek is een groot mens, en jy maak stil die kind in jou. Jy moet altyd kan kind wees voor God. Kind, wat jou papa God bewonder. Jy moet volwassen word, maar kind bly. As jy nie volwassen word nie, maar net groot word, gaan jy nie verstaan hoe om kind te wees nie. Ek weet nie of dit nou sin maak nie. Ek vat die hele prentjie en ek sit hom in jou. Ek kan sê, ek is 'n groot mens, maar daar is 'n kind in my, wat uitroep na papa. En daai kind in my, moet ek nie so in discipline wees, so in al die goeikies wat ek moet doen, so my werk doen, en ek is goed in my werk, en ek is goed in al hierdie goed, wat moet op een rechte manier bly, en my kinders is daar, en ek is daar, en die goed loop in, ek noem het excellence. En ek vergeet hoe om kind te wees, voor die Vader. Ek kan groot word, maar
waar ek die koninkryk nie kan ingaan nie. Wat beteken dit? Hy sê die kindertjies het die koninkryk beerwe. Ek sê vir hulle, maar as julle dat hy gou aan julle reg sal doen. Nou, skies, waar is ons hy? Vers 17. Ek sê vir julle, elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. Daar is iets van ontvang en daar is iets van ingaan. My broer, my sis, jy kan 'n huis koop, jy kan 'n huis ontvang, sonder om ooit in die huis in te gaan. En niemand gee vir jou huis, maar jy was nooit in die huis en jy het gesterf, maar en jy het hierdie fantastiese huis gekry en jy het nooit ingegaan nie. Dit is nie die een wat nie die koninkryk ingaan, dat hy gaan nou skielik hel toe nie, nee. Hierdie kindertjies het die koninkryk ontvang. Jy het die koninkryk ontvang toe jy Christus aangeneem het. Maar jy kan 'n lewe leef waar jy nooit in daardie huis ingaan wat jy geërf het nie. Jy het die koninkryk beerwe, maar jy het nooit die koninkryk ingegaan en die huis van God beleef van wat hy in jou, met jou, saam met jou wil doen. Maar vir dit, moet hy kind in jou, moet jy kostbaar ag. Dit moet vir jou kostbaar wees, om baie keer net kind te wees. En ek sê nie verspot laf noodwendig nie. Actually beteken die woord halleluja, dat jy verspot verlief is op God. Onthou dit maar. Halal, nie halal soos in die moslim context nie, maar halal met die twee elle. Dis verspot verlief uitbundig oordrewe. Gaan kyk in die Hebreeus, dis wat het beteken. Halleluja, en ja is vir Jehovah, God. Ek het hierdie verspot uitbundige, oortollige jubel in my vir God. Dis wat jy sê wanneer jy sê, halleluja. En daarvoor moet daai kind in jou toegelaat word, sodat jy die koninkryk kan ingaan. Maar as jy nie dit in jou het nie, as jy nie dit, ek wil sê dit toelaat, kan jy die koninkryk nie ingaan nie. Want in jou moet daar opregte, soos 'n kind, kinderlike, nie kinderagtige nie, kinderlike verwagting en geloof wees, om in te gaan in wat God vir jou het, om in te gaan in wat God vir jou het. Môre in daai situasie kan jy ingaan in wat God vir jou het. Jy kan in daai vergadering instap, jy kan in daai sit oor die finansies, jy kan in daai situasie met daai verhoudinge ingaan. Jy kan ingaan wat jy kom met 'n kinderlike afhanklikheid en 'n geloof teenoor God. Baie keer is groot word waar ek beheer. Maar wanneer ek volwasse word, hoef ek nie te beheer nie. Want ek staan terug en ek weet God is in beheer en ek kan kind wees. Groot word, ek is onafhanklik. Volwasse word, ek is meer afhanklik as toe ek kind was. Hallo? Groot word ek kinderagtig, want ek dink ek is die een wat die ding kan doen. Dan is ek kinderagtig. Maar kinderlik opregte geloof van iemand wat deurbraak op deurbraak kan hê, is wanneer ek meer ek volwasse word, soos wat Paulus sê. Ek is een van die grootste sondaars. Nie 'n verskoning dat hy in 'n klomp rabbies bly nie. Maar hy het net so al hoe meer openbaring gang gekry van sonder God is ek absoluut niks. Hallo, is ons nog met mekaar? So pas op vir daai groot mens in jou. Pas op dat jy nie groot geword het nie, want saam met groot word is kinderagtigheid. En kinderagtigheid is ek sal dit self kan doen. Nou maar, wat is die volgende een? Statuur en voorsiening. Waarvan praat ons? Was Jesus en die kindertjies, die fariseer tollenaar, onregverdige regter. Die ryk jong man. Goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? Hey man, hierdie ou is oop, hy is leerbaar. Jesus antwoord, jy ken die gebooie, al hierdie moet jy doen. Hy reageer, hy is getrou, al hierdie dinge onderhou ek, van my jeug af. Jesus antwoord sê vir hom, nog een ding ontbreek jy. Ontbreek jou. Terwyl jy al hierdie goed reg doen, kom ek nail jou op daai een fout wat jy het.
dis baie keer wat ons voel. Wanneer iemand nou, jy weet, ek doen meeste van die goede reg, nou, hoekom neil jy my nou op hierdie een punt? In Markus praat hy van, God het om lief gehad, om aangekyk en gesê, een ding kom jy kort. Gaan verkoop alles wat jy het. En jou was het, in droefheid het hy weggegaan. Na die disippels het gesê, nou wie op hierdie aarde kan gered word? Wie op hierdie aarde kan gered word? En God antwoord en hy sê, by God is alle dinge moontlik. En daai, ons kan daai skrif baie keer aanhaal vir, want ek wil daai deurbraak hier en daai deurbraak, en is reg, dat ons daai skrif aanhaal vir deurbraak in ons leven. Maar weet jy, Jesus het dit nodig geag om te sê, by God is alle dinge moontlik, toe hy praat van rykdom. Toe hy, moes hy dit speciaal extra sê, dat die wortel van alle ewigheid, van alle ewels, die wortel van alle ewels, geldgierigheid. Ne? Sê die skrif. So, hierdie ryk jong man, dis iets wat vandag in jou hier so in die hart kan wees. En hoe is daai ding, wat jy soos 'n ryk jong man, eintlik nie alles kan gee vir God nie? Wat hou jy? Ek kan hier hou, as ek eendag dit het, dan kan ek. As ek eendag dat het, dan kan ek. As ek hierdie deurbraak het, as hierdie skuld nou afbetaal is, as hierdie dat het, dan sal ek kan. Dis soos die ryk jong man. Ek gaan nie dit oorgee aan God nie. Want hier binne is 'n intensiteit oor hierdie ding. En dan sit ek geloof by, maar in die center is nie God nie. En saam met God hanteer ek hierdie finansiële krisis nie. In die center is my krisis en ek soek God om hierdie ding aan te spreek. Nee, my broer, my sis, dis soos die mentaliteit van die ryk jong man. So rykdom is nie net wanneer dit in jou hand is nie. Dis hoe jy dink en hoe jou hart gefokus is op finansies. En wat dit vir jou kan doen of wat dit nie vir jou kan doen nie. En baie keer veral as dit moeilik gaan, dan begin dit, want ons is normale mense, begin dit jou consume. Maar wanneer daai ding oor jou kom, weet net, by God is alle dinge moontlik. By God is alle dinge moontlik. Hy kan my vry maak daarvan. Al voel ek, hey, kom terug na die praktyk. Ons moet, dis alles nice om geestelik te wees, maar in die praktyk, daar moet brood op die tafel kom. Maar begin by die plek, dat God die brood van die lewe is. Amen. Begin van die plek waar jy nie vir voorsiening bid nie, maar vanaf 'n plek waar voorsiening is, want God is die voorsiening. Die Here is my herder. En daarom, niks sal my ontbreek nie. Want hy doen 'n klomp dinge in my lewe. Die res van Psalm 23. Ryk mense, en as baie ons wat ons nou lekker die jaloesie kry. Jy weet, ons praat ons altyd oor hierdie ou, of hierdie tante, sy bid 10, 20 jaar, verseker dit deurbraak, en het gaan 20 jaar, het gaan rof, maar sy staan met die Here, sy spreek die woord, hart is opreg, die dinge loop reg. Hier kom hierdie ou, hy gee sy hart vir die Here, hy is die grootste knol, man. En hy begin wandel met die Here, en hy bid so bykie op sy interessante manier. Boom, daar sien die Here om met iets wat hierdie tannie vir 20 jaar al voor vertrou. Amen. Dit voel nie fair nie. Dit voel nie reg nie. Kan ek jubel dat die rykdom is van onsself om 'n diensknegt te wees in my lewe, om my roeping te vervul. So as God vir daai tannie hierdie voorsiening gee, maar vir die res is die rykdom in haar roeping om voorsiening voor God te bring, nie net vir haar eie lewe nie, maar vir ook soveel vir ander, want dit is deel van haar roeping. God het haar nie geroep om te suffer nie, nee. Die ouens kan sê, ons kan sê die ouens het gesuffer in die woestyn. Weet jy? Nee. Son het hulle nie verskroei nie. Verskroei nie, daar is wolklomp.
Hulle het nie koud gekry in die aand nie, daar was vier kolom. Hulle voete het nie versluit nie, want die 40 jaar en al die skoene was nog net so nice. Sê die woord. Wanneer het dors was, was die water uit die rots. Elke dag was daar voorsiening. Daar was manna, daar was hulle, toe moun hulle mos, toe sê hulle mos wil vleis soek he. En toe hulle nie mooi vra nie, al vra hulle nie eens mooi nie, maar hulle moun. Toe gee die Here vir hulle elke dag vleis. Nie vrot vleis, nie nice vleis. Hallo? Daar was voorsiening vir absoluut elke dag. Maar as party geroep is in daai seisoen om die volk te vat in gebed vanuit daar by die Rooi See na die Jordaan toe. Dan is dit 'n roeping wat God vir party ons het. En dis waar party tannies wat ek ook vir hulle sê, hey, moenie nou verlang om te staan en dood te gaan nie, moet nou nie lui wees nie. As die Here wil hê daar's nog 20 jaar leef, dan sit om te bid. Om hier een bidder te wees, hier op aard. Die groot kanonne te wees, achter die ouens wat uitgaan. Die ouens met die bezigheid, die ouens met die tijd, die ouens met die universiteit, met die, hulle gaan. Maar die groot kanonne daar achter, dit is nie kanonne nie, die is misiele, is ook goed, nee. Is die daai gebede. Daai gebede is daai misiele. Min acht nie, jou gebedslewe nie, my broer, my sis. Wees afhankelijk met jou hart en met jou goddelike dankbaarheid. Dankbaarheid sal jou beskerm. Kom ons sê, dankbaarheid sal my beskerm. Wees in alles dankbaar. In alles wat jy ontvang, geniet het met dankbaarheid, sê die skrif. Daarom is gebed, wanneer jy eet, nie veronderstel om 'n traditie te wees, nie die woord sê actually so. Wat jy ontvang en wat jy geniet, dat jy dit met dankbaarheid sal doen, en eer God in gebed met dit. Hallo? So, wanneer ek wil my hart moedeloos of frustreerd of dit raak, maak gou die dankbaarheidslys. Begin net so vinnig vir God bietjie dankie sê vir 'n klomp dinge. En gou sal dit nie opweeg, hierdie frustrasie, teen die hoeveelheid wat jy voor dankbaar kan wees nie. En al die dankies gaan baie zwaarder wees as die situasie. Is ons met mekaar? So my boet, my sis, daar is nie jaloesie nie. Daar is die ding van ek deel met die gwarats, ne, in my hart. En ek beskerm my teen geldgierigheid. Ek beskerm my teen die wortel van hulle ewels. Deur dankbaar te wees in my lewe nou. En dit is vergenoegdheid. Saam met dankbaarheid as kies, dit kom ook verder, sê, jy kan om daar so sê, die twee kante, the two that got married, is vergenoegdheid en dankbaarheid. Vergenoeg is, ek is okay met wat ek het. Ek is nou maar okay met wat ek het. Hoe? Vertrou ek God vir meer, maar ek is okay met wat ek het. So ek gaan settle met wat ek het, maar ek moet nie settle nie, want ek moet geloof hê, vir meer, ek moet geloof hê vir meer besigheid, ek moet geloof hê vir meer deurbrake, maar ek moet settle met wat ek het. Daai settle is in dankbaarheid. Ek is dankbaar vir wat ek het. Ek reik uit vir meer. Ek reik uit en ek vertrou God vir meer en vir dat en vir dat en vir dat en vir dat, dat dit al daai goed sal gebeur. Maar hoe ek hier vergenoeg bly is dankbaarheid, wat my die regte perspektief gee. Hoe om nie net terug te sit, want die ander ou, hy stap nie uit in geloof nie, want hy sit in moedeloosheid. Hy is frustreerd, hy is mif. Hy het nie oorgegee aan God nie, hy het opgegee. En in die mifheid, dis nie vergenoegdheid. En die ander ou sit ook daar en hy doen ook nie nou iets nie. Maar hy sit met dankbaarheid en vergenoegdheid. En die skrif sê, dit is 'n groot wins. Mag God jou seën, dat jy verstaan. Daar sê, stat hier in voorsiening, stat hier in jou familie, in jou familie. Daar is nou een nice skrif wat Jesus sê, profeet is nie geëerd in sy eie land nie. Hallo. Koninkryk prioriteite in jou familieverhoudings. Beteken nie, jy moet in die bediening betrokken raak en whatever met jou familie. Nee, glad nie, absoluut nie, absoluut nie. Maar familie wanneer ons mekaar in die vlees sien. En dit is baie makkelijk. Want jy sal nie glo nie. Jou familie weet baie meer van jou foute as ander mense.
So in familie is het baie moeiliker om elkaar in Christus te zien. En die elkaar door die bloed van Jezus te zien. En heilig voor die Here te zien. Vra nou maar my familie ook. Alright, moet nie hulle vra nie, asseblief. Glooi my maar net. So wat wil ek sê? In hierdie gedeelte, nadat God hierdie manne gesê het, ja, Here, wie kan nou gered word? As ek kyk nou hoe moeilik het is selfs vir die ryk is, en jy maak het 90%, en as jy dit 10% nie maak nie, kan jy nie ingaan in wat God vir jou het hier op aarde nie. Jy kan nie die koninkryk ingaan nie. Alle dinge is by God moontlik. En daarna, kyk, Here, ons het alles verlaat in die gevolg. Hy sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, as daar is niemand wat huis of ouers of broers of vrou of kinders verlaat het, terwille van die koninkryk van God, wat nie baie maal soveel in hierdie tyd ontvang nie, en die ewige lewe in die eeuw wat kom. Daar is die ewigheidsperspektief van nou, dit beteken nie skei jou man, of skei jou vrou, want jy moet hulle verlaat vir die koninkryk. Praat nie daarvan. Dan praat van hulle is nie die eerste prioriteit. Die eerste prioriteit is, wat sê God? Want God gaan nie teen jou vrou draai, of teen jou man draai, in elk geval. Hallo? Maar as jou man in hierdie gemors het, of jou vrou in hierdie gemors het, skies, gaan God jou die kapasiteit gee om haar te release in genade. Nie vir, daar gaat jy nie. Maar in hoe jou hart gepositioneer is. Want baie keer, selfs in 1 Korintiërs 7, daar waar hy praat oor die huwelik, wat Paulus sê, dis waar hy sê, 'n paar rowwelgoed daar's, dat baie keer die man, of die vrou, sy hart is hoe om die vrou te behaag, of om die man te behaag, en dat alles net absoluut perfect moet loop, en dat het 'n uitdaging kan wees. Kinders, dat het 'n uitdaging kan wees. Want, dit is nou alles mooi en goed gesê, maar, daar is skoolgelde, daar is dit, daar is dat, daar is dat, hulle tree nie so mooi op nie, jy weet, die pastorie kinders, hulle tree nie so mooi op nie, dis omdat hulle met die gemeente kinders speel, nee, ai, toch, wat sê ons, familie mense, ey, wie van julle het al moeilike familie gehad? Dan sê, ek mag nou nie aan julle vertel nie, nee liefie, van die skoonma in die heilige land nie. O, Griet. Dit is een pastoor wat het vertel het in een baie groot kerk. So ek vertel het nou ook vanmorgen. En hierdie man en die familie, hulle gaan daar so na Israel. En die skoonma is toen nou ongelukkig oorlede. En die man sê, ons kan haar hier in die heilige land begrawe, en dit sal $100 kos. Of ons kan haar terug met julle stuur na Amerika toe, en dit sal $5,000 kos. Maar $100 hier so, dan word sy begrawe in die heilige land. Hy sê nie, ons sal $5,000 betaal. En die man sê, ek is jammer as ek vraag, maar hoekom kan ons haar nie hier begrawe nie? Hy sê nie, ek het gehoor van 'n man wat hier gesterf het. Maar hy was net 3 dae in die graf, toe staan hy weer op. Hy sê, ek kan nie die kans vat nie. Dis verkeerd. Jy sê, moet nie so praat nie. Maar, my boet, my sis, en die familie, moet ek koninkryk prioriteite verstaan. Amen. So, wat is Godse prioriteit? Godse prioriteit vir daai ons in jou familie is, eer. Godse prioriteit is om jou te vorm, dat jy nie hierdie familie ons gaan judge nie. Nie gaan die vinger wys nie, maar nog steeds respect gaan nie. Hallo? Hoeveel keer ouens wat in Kreari kom, een van die grootste deurbrake wat van die ouens kry, is wanneer hulle daai brief moet skryf vir hulle pa en ma om te sê, vergewe my waar ek jou nie geëer het nie. Baie keer in goed wat, selfs as een meisie gemolesteer was, selfs deur haar eie pa, dat het nie net is, ek vergewe my pa nie. Maar vergewe my, dat ek nie ten spuite van al hierdie vieslikheid pa kon eer nie. Want die skrif sê, eer jou pa en jou ma, maak jy saak wat hulle gedoen het nie. En jy eer nie, omdat hulle reg is nie. Jy eer nie, omdat hulle dit verdien nie. Jy eer, omdat God gesê het, eer, as 'n voorwaarde vir jou, om jou toekoms in te gaan.
to inherit the land that God has for you. En dis al, hoekom jy dit doen? Nie so dat hulle verander nie, maar so dat hier, jy verander en reg gepositioneer word in jou statuur in die familie. Moet jy verstaan, dat jy jou pa en jou ma, dalk is hulle al oorlede, hulle het nie geweet dalk, hoe om liefde te gee nie. Pa het nie geweet nie, want sy pa het ook nie geweet nie, en sy pa het ook nie geweet nie. En die vijand in die hele hel, is excited, want jy gaan nie self te doen, jy gaan jou pa nie eer nie, jy gaan sê, ek gaan nooit so wees nie, en omdat jy gejudge het, sal jy nog 10 keer erger word. Wanneer jy daar vinger, wanneer jy daar innerwel neem om te sê, ek sal nooit so word, soos my broer, ek sal nooit so word, soos my ma, ek sal nooit so word, soos my pa. Sê dit, en die hel juig, want jy weet, hulle het meer gesag, om in jou, sommer een dubbele moeilikheid te organise. En dit is hoe jy generasie vloeke kry. Breek een generasie vloek, dat jy kan leer uit jou pa'se foute, en bou op sy sterkpunte, as jy eer. Dit ons praat van familieverhoudinge. Koninkryksprioriteite, dat is die ene. Nommer 6, daar is ons altyd 7. Goed, statuur. Jong, hierso het ek nou interessant moes begin raak in... Afrikaans. Statuur in die begryp van die lewe. Hoe klink dit? Klink dit alright? Misverstand tussen mense, ek moet getrou in geloof staan sonder om te verstaan. Baie keer gaan jy goed nie verstaan nie. Ek verstaan nie wat gaan aan in hierdie verhouding nie. Ek verstaan nie wat die ou sê nie. Ek het nie, ek ook nie geloof, ek het nou al ook mense gehad, nee, Nico, nou nie jy nie, maar jy weet van. Wat betek hier al, selfs vir my kom sê, jy, ek nou glad nie verstaan wat jy probeer sê het nie. Sê ek nie, is reg, Here help my volgende keer, maar hoe leef jy in verhoudinge, hoe leef jy in situaties, as jy nie verstaan wat aangaan nie? Waarvan praat ons? Jesus gee een van die grootste openbarings. Grootste openbarings. Vers 21. 8:31 by Jesus voorspel sy lyde. Hy het die 12 by hom geneem en vir hulle gesê, een kant toe om vir hulle sy hart te deel. Kyk, ons gaan op na Jerusalem en dit wat hier die profete geskryf is. Kom ek verduidelik julle, dit is kom van wat die profete al gesê het. Julle kan gaan kyk. Die seun van die wat aan die seun van die mens vervuld sal word, want hy sal oorgelewer word aan die heidene en bespot en mishandel word en op hom sal gespoeg word. En na die dag sal hulle precies dit sien, en veronderstel wees om precies dit te weet. En nadat hulle hom gegeesel het, sal hulle hom doodmaak, en op die derde dag sal hy opstaan. Maar hulle het niks hiervan begryp nie. En hierdie woord was vir hulle bedek. Hulle het nie a cooking clue gehad, waarvan praat Jesus? Want hy gaan vir ons verlos van die Romeinse oppressie. Hy gaan ons vry maak, hy is ons verlosser, en die eerste plek van waar ons verlos moet word, is hierdie klomp Romeine en die keizer daar van Italië, wat hier so ons kom onderdruk, ons klomp Jode hier. Waarvan praat Jesus? En baie keer verstaan ek nie, want ek sit met so, ek wil nie sê agressieve agenda, ek sit met so attense agenda, van dis wat gebeur, en dis hoe dinge moet gebeur, en ek verstaan dit op hierdie manier. En ek sta nie terug in my begrip van dinge nie. Ek en jy moet kan terugstaan. As jy moet een statuur hê om leerbaar te wees. Jy het een statuur as jy flexibel is. Jy weet van meesters, presidente, grootmanne, met baie besighede, met empires, wat net verstaan het hoe om flexibel te wees. Verstaan het, nie om te manipuleer nie, maar hoe om flexibel, hoe om leerbaar te wees. Om te kyk, dit was sukses gister, maar wat moet ek uit dit leer? Dit was goed, maar dit was nie goed nie. So hoe gaan ons dit wat nie goed was nie, goed maak? Ek gaan nie myself regverdig, dat alles is net reg in die besigheid nie. Maar hoe moet ek leer dat dit beter gaan? Dit is 'n statuur wat jy kry. In die begryp van die lewe, vir jou om die lewe te begryp, want onthou, as ons sê, een ding is sinvol, as iets sinvol is in jou lewe, dan beteken dit nie, jy verstaan dit nie. Dit is baie goed wat ons nie verstaan nie.
maar het kan nog steeds waarde hê in jou leven. Ek hoor, selfs Maria, ne, toe die engel, toe God met haar gepraat het, en dit is goed wat Jesus gesê het, en niemand het dit verstaan nie, maar hy het die woord sê, en sy het dit in haar hart gebeer. Dit sê nie, sy het dit als verstaan nie. My broer, my sis, moet nie een sif hê van, dit moet logisch wees, en ek beheer die begryp van die lewe, ek beheer die woord, en ek sif die woord, dit wat ek verstaan, dit sal ek toelaat, om my aan te raak. Gaan bære die woord wat jy hoor, as jy die woord hoor, bære dit net dadelijk in jou gees. Later, die Heilige Gees sal vir jou leer hoe om dit te verstaan. Dit wat hy wil hee, jy moet verstaan. En dan seker goed wat God gaan seker maak, dat jy dit nooit verstaan. Want dan gaan ek en jy een gemors maak van dit. En beheer vat oor dit. Maar baie keer as ek nie verstaan nie, is dit so dat ek afhankelijk van God bly. Afhankelijk van God bly. Nou tantrum, dan gooi ek tantrum, dan word ek groot, maar ek word kinderachtig. Groot word en kinderachtigheid gaan saam, maar volwassen word gaan saam met afhankelijkheid. Kom ons word volwassen in die Heere, die het ons al hoe meer sensitief met God bly, en al hoe meer besef, ek is niks sonder die Heere. Ek is niks sonder die Heere. Misverstand tussen mense, wat maak jy? Ek noem het een misverstand, soos in, ek verstaan niks van wat die man sê nie. Nou kom jy so misverstand, jy het die ding so verstaan, sy het die ding op 'n ander manier verstaan, jy, selfs tussen man en vrou, tussen boeties en sissies, tussen jy en jou baas, tussen, miskien moet ons net probeer om die waarheid in te bring, die waarheid het een naam, Jesus. So ek en jy probeer nie om mekaar alles recht te verstaan, ons hoef nie alles op dieselfde manier te sien nie, en dis betek hier wat ons het verwar, as ons sê ons moet in eenheid kom, ons hoef nie alles precies op dieselfde manier te sien. Een vrou verstaan dinge baie keer baie anders as een man. Weet nie of julle dit daar achter gekom het nie. En ons sê nie, hulle is verkeerd nie. Nee? En sê, hulle is net oulik. Ja, kom ons van daai in, hulle is oulik. Daar sê, net oulik. Maar wat wil ons sê? Ek kies een eenheid in die gees. Ek kies een eenheid in die hart. Ek kies om saam te loop. Hierdie disciples kan sê, weet jy, Jesus het nou gepraat. Ek verstaan nie hierdie goed nie. So ek dink, ek is nie gemaakt vir hierdie goed nie. Ek moet nou eers gaan en kyk of ek van hierdie goed verwerk van wat hy sê. Van, hy gaan doodgemaak word, hy gaan gegeestel word, hy gaan gespoeg word, hy gaan gedit word en dan gaan hy sterf. 3 dae, dan gaan hy weer opstaan. Wat jy van soeis in jou leven gehoor. Dit maak nie sin nie, maar van dit, waar het nie sin maak nie, beteken het nie, in die volgende vers, ek gaan my eerst bykie huis doen nie. Want ek verstaan niks. Nee, ek is getrou. Ek is getrou in geloof, sonder om te verstaan. En die volgende vers, ek loop nog steeds saam met Jesus. Daar disciples, wat niks verstaan het van wat God gepraat het nie, loop nog steeds net so getrou saam met Jesus. Dit is een statuur. Dit is een kwaliteit in jou, wat God in jou moet wek, om daai statuur te, dat jy nie omgegooi word. Statuur beteken, jy kan nie omgegooi word nie. Statuur is, jy het gebouw op die rots, jou huis bly staan. As jy een skrifje wil hê vir statuur, jy het gebouw op die rots, jou huis bly staan, maak nie saak hoe groot die storm is, en die wêreld sal sien dat jou huis bly staan. En dit beteken statuur in Christus. Right, dit is nummer 7, ons gaan vir een rarige landing, statuur. Ons het nou maar gesikkel met hierdie, statuur en organisering. Statuur en organisering, waarvan praat ons? Ek het selfs gehad statuur en koördinering. Ek het statuur en programfacilitering. Ek weet nie of julle daai wil hê nie, maar kom ons vat maar daai ene. Waarvan praat ons? My broer, jy kry een ordentlike program, maar dit moest in aanhalingstekens gewees het, sorry. Elke program, elke ding wat gebeur, moet ordentlik wees, dit moet reg wees, dit moet beheer wees, dit moet
ons noem het boksie mense, maar het is niet net boksie mense, dit is iets anders. Maar dinge moet op een sekere manier geskied. En hierdie mense is die mense wat toe daar een man is, toe daar een man is wat uitroep na God, wat uitroep na God. Daar die blinde man, wat uitroep na God. Toe hierdie oordenklike mense met hierdie program wat oordenklik moet loop, ons is nou bezig, hierdie processie, ons is nou bezig om soen toe te gaan, en hierdie mense maak jou stil, wanneer jy baie keer nie oordenklik optree in jou desperaatheid nie. Wanneer jy nie noodwendig oordenklik optree in jou desperaatheid nie. Ek wil nie daai op plan nie, weet ek het hierdie situasie, maar ek wil nie daai op plan nie. Plaar die ou, en sê, hey, bid saam met my, ek het hierdie situasie, ek het hierdie deurbraak nodig, of, jy strak en sê, hey, my broer, help my, hou my accountable, ek suffer met hierdie ding, ek val in hierdie rabbies, ek het iemand wat my accountable moet hou, nie maar die ou is bezig, of nie, die pastoor het genoeg dinge op sy kerfstok. Hallo. Moet nie dat die oordenklikheid jou stil maak. Mag jy desperaat genoeg wees vir die deurbraak van God. Mag jy desperaat wees om God aan te roep vir die deurbraak. Desperaat soekend. Hierdie ou soek God. Hy is blind, maar hy soek meer die Here op die oomblik as al die ander. Meer as al die ander. Is ons nog hierso? Die wat voorloop, hy het geroep, Jesus, seun van David, wees my barmhartig. En die wat voorloop, bestraf hom, dat hy moet stil bly. Hierdie een wat uitroep, na God. Maar hy het al harder, fantasties, al harder uitgeroep. Seun van David, wees my barmhartig. Jesus het gaan staan. Nabij gekom en gesê, wat wil jy hee, moet ek vir jou doen? Baie keer my woed my sis, wil God kom staan by jou, en hy wil dit vir jou sê, wat wil jy hee, moet ek vir jou doen? Wow, dis nogal een optie, dis nogal een openingssin vir een gesprek. Is ons met mekaar? Maar weet jy hoe Jesus met hy openingswoorde gekom in die gesprek van een man wat desperaat genoeg was dat toe mense vol wil stilmaak, het ek gesê nee, en hy het meer desperaat geraak, en hy het meer desperaat geraak, so as die oordenklikheid in jou selfs, ek praat nie net van ander mense om jou nie, as jy so oordenklik kan wees, jy weet, ek het al honderde gesien, dan sê ek, hey, as daar een krisis is, bel my, dan sê ek vir jou, en ek weet, of ek sê vir die tannie, ek weet, tannie gaan my nie bel nie, en dit is een sonde, dan sê ek van sommer so, van die Bybel sê, tannie is veronderstel, so bely sommer nou die hoogmoed, en bel my as het rof gaan. Hallo, ons is geleer om oordenklik te wees, en mind your own business, en allemaal is bezig, so ek wil nie iemand moeite aandoen, het iemand dit al so, en ouers, en grootouers, opa en oma, en grootouers wil nie die kinders moeite aandoen nie. Dit is nonsens. Nee. Want die Here wil jou gebruik om seker te maak, jou kind is ook nie selfsugtig nie. Nou moet hom nie gaan oordeel nie, maar ja, julle vang wat ek sê. Desperaat soekend na God met een spesifieke agenda. Hierdie ou het een spesifieke agenda. My roep na God en sê, God wees my barmhartig. Wees my barmhartig. Barmhartigheid met erbarming aan die einde van die dag beteken praktiese hulp. Onthou, is een vreselike woord wat Toosjes daar gebruik het in die ou vertaling, barmhartigheid. Maar het het te doen met Godse praktiese hulp, hoe hy met sy compassie daar is vir jou. Andersens is het agsies toch. Weet, ek voel vir jou. Jy weet, agsies toch, nee, moet nie vir iemand sê agsies toch nie, dit klink soos een shame, agsies toch, dit kan soos een shame wees, maar kom met een erbarming, met een barmhartigheid, en dit is, weet jy, as jy my hulp nodig het in enige iets, hier is ek,
Dis iemand wat omgee. Dis iemand wat meegevoel het, saam met iemand. Desperaat soekend na God met specifieke agenda. So hierdie oordenklike program, mense, en hierdie oordenklikheid van jou, moet ek altijd gesê, oordenklikheid is nie die vrug van die geest nie. Oordenklikheid is beteken vanuit goeie manier, omdat ek proper wil wees en eindelijk in hoog moet sit. So nou is ek oordenklik. Ek onthou, ja, julle in die begin, waar is Jovan? Dit is by die kinderkerk. Ja, waar is hy? En dan, kyk, WP was gedoop in oordenklikheid. Daai man. Dan sê ek vir hom, jy moet nie so oordenklik, jy sê vir hulle nie, hulle kan nie net alles op jou gooi, om jy ja sê vir alles nie. Jy moet nie met een, nou trek ek een streep, met een attitude nie, hy het nooit so gedoen nie. Maar ek krijg ook mense, jy sê ja, want jy is oordenklik, en dan kom jy op een dag, en die mense loop oor jou. Rabbies man, hulle loop nie oor jou nie. Jy het hierdie begrip van een oordenklikheid, wat nie reg is nie. Eerstens, sê nie nee vir mense, eerstens, doen wat jy doen asof vir die Here. En dan, kan jy gaan jy op een mooie manier vir mense, want weet jy, ek gaan erg nou nie kan tyd hê om hierdie te doen nie. Maar ek sal by die Here hoor. Jy sê nie net, jy het nie tyd nie. Daai sinnetjie moet verby wees. Is daai oordenklike mense wat eintlik sê, Jesus het nie nou tyd vir jou nie. Jesus het nie nou tyd vir jou nie. Ons is op pad met een agenda. Daar is nie nou tyd vir jou nie. En so, gaan kyk, is daar hordes wonderwerke, wat Jesus gedoen het, toe hy op pad was, soontoe, en daar eindelijk dan nie noodwendig tyd is om nou te stop nie. Selfs Maria en Martha, ne? Here, as jy net op tyd was, dan Lazarus nog geleef. Nou help het nie meer nie. So, hulle sê selfs vir Jesus, dit help nie meer, jy het gekom nie, jy het nie op tyd gekom nie. En maak die graf op, nee, ook weer eens, nee, hy ryk al, 4 dae dood. Mag die Heere help, dat jy verstaan. My boet my sis, want as jy voel, iets is nie op tyd nie. En ons moet vinnig wikkel, want anders gaan dit nie op tyd wees nie. Daar was een man, hy het dit gedoen. Hy het gevoel, daar is nie meer tyd nie. En toe bring hy self een offer, en sy naam was Saul. En toe verloor hy sy hele koningskap, so verloor hy alles wat God vir hom gehad het. En die Samuel sê, wat het jy gedoen? Want God sou jou koninkryk bevestig het in geslagte. Dit was nie dat God wou net om gekat het nie. God sou vir jou een legacy gegee het met jou kinders en jou kleinkinders. Maar nou, want daar is nie meer tyd nie. Dinge moet nou gebeur. Hey, wees versigtig met daai sin. Dis alright, ding moet nou gebeur, maar dan staan een tree terug, maak seker jy hoor by God. Maak seker. Hallo, gelukkig kan jy nou op jou foon ook Bybel hê, om vinnig dalk selfs een skrif te kry. As jy een vers moet kry. Maar kom in daardie plek, my broer, my sis, moet nie opmors wat God eindelijk vir jou het, soos daai Saul, wat eindelijk deur God geseën was, en hy het hoeveel oorwinnings gehad, Hallo, hy sy swakhede gehad, maar toe hy besef, maar daar is nie meer tyd nie, en dit wat ek het, met dit wat om my is, dit gaan alles ten gronde gaan, ek moet nou ingryp, sonder om God te raadpleeg, toe verloor hy als. Oordenklike program, mense, my program is bietjie te besig, we gaan vra die Heilige Gees, as jy weet, jy is veronderstel om sekere goede te ontwikkel in, ek sê nie, jy moet een klomp kursusse bywoon nie, maar ek wil aan die andere kant ook sê, as jy nooit tyd het, om een kursus te doen, in die woord, alles is selfs online, het hoef nie noodwendig goed te wees, wat ons altyd die aanbied nie, maar ek wil toch vir jou sê, as die woord sê, jy moet toegerust word, en jy nooit een vak doen in die profetiese, of in die worship, of in die aanbidding, of in, wat doen jy? Is jy maar oké, jy het nie God regtig so nodig nie, want die program
beheer, nie Heilige Gees. Ek gee nie veroordeling. Maar ek sê vir jou, as jy glo, jy is afhankelijk van die woord, dan gaan ek doen wat die woord sê, en ek gaan myself toerus. Ek gaan myself toerus. En dan al is het selfs een kursus online, dit of online dat, maar ek gaan seker maak dat ek toegerus is. En dit is nie net jy op jou eie nie. Gaan jy en maak disciples van al die nasies, doop hulle en leer hulle. Hallo, kom ons probeer weer. Leer hulle. Wat beteken dit? Jy moet disciple word, jy moet gedoop word, en jy moet geleer word. Ek moet disciple word in accountability staan. Ek moet gedoop word, identificeer met God, en ek moet geleer word. En as ek nie leerbaar is en geleer word, en myself verder nog toe, dan het ek geen reg om vir enige iemand anders te leer nie. Maar die groot opdrag, beter jy aan voldoen. Jy beter reageer op die groot opdrag, wat tot jou moet gebeur, en wat deur jou moet gebeur na ander. Maar as jy oop is om geleer te word, daar waar jy gaan, gaan jy nie in godsdienstigheid mense veroordeel nie, maar jy gaan hulle ook leer. Rus die manne toe, sê Paulus vir Timoteus, sodat hulle ook in staat is om ander te onderrig. Nie ek, Paulus, die apostoliese leier, om te leer nie. Nie jy, die pastor, om te leer nie. Rus die manne toe, sodat hulle in staat is om ander te leer. Amen. Die mense soek antwoorde daar buiten. My boek, my sis, as hulle die waarheid weet, as hulle die waarheid weet, hoekom het ek het nie vroeger besef? Hoeveel ouwens op 60 jaar of 50 jaar kom en hulle sê, joh, as ek dit maar net vroeger geweet het. As ek net dit vroeger geweet het. Wie van ons is nie daar wat kan dink, jou man, as ek net dit vroeger geweet het in my leven. Maar God ons help, dat ons mekaar seën om mekaar te leer op die regte manier. Desperaat soekend na God met een spesifieke agenda. Here, wees my barmhartig. Wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? God kom staan vandag voor jou. En hy vra jou, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? Maar jy sal daai roep net hoor. Jy sal opdag vir daardie meeting, waar God het vir jou sê. Net as jy desperaat genoeg is. Desperaat genoeg is om sy aangezig te soek. Heilige Gees, kom en help ons asseblief. Ons vertrou jy dat jy ons regtig sal. Oopmaak. Oopmaak op net. Vir so lewe. Help ons om statuur reg te verstaan, Here, dat dit nie net gaan oor 'n persoonlikheid en karaktereienskappe van 'n leier nie. Maar Here God, dat ons sal statuur verstaan om in Christus gevind te word oor elke aspek van die lewe. Help ons om dit te verstaan en raak te sien, Here, ons het U nodig in dit. Ons vertrou U daarvoor, Here, ek vra dat Heilige Gees, dat U elkeen nie sal aanraak, dat U elkeen sal herinner, U het beloof, U sal om elkeen van ons herinner aan die woord, en die woord aan ons verduidelik. Ek bid dat U die woord, hulle, die man en vrouwe, sal herinner aan die woord, en dit aan hulle verduidelik, nog meer, baie meer praktisch is wat ek het gesê het, Here. Dankie Heilige Gees dat U sal kom en dit doen, soos wat ek glo in Jesus naam en elkeen seën, om soekend te wees, om te soek U aangesig, om uit te roep, om desperaat te wees vir deurbrake in U naam. Ek dank U daarvoor dat U kom en U dit doen vir elkeen in Jesus naam en daarin naam alleen. Amen, amen, amen.